Hallo daar mense, is Grové van Proprite. Ek is net hier buite Ellisras. Hier is 10 hektaar plot met Magol rivieroewer. Alles soos jy kan sien is baie netjies, is ten volle wildweer aan omheen. Losgoed, alles wat jy hier sien en meer is ingesluit. Natuurlik onderhandel net met die verkoper. Jy is so wat 5 km, 6 km vanaf Ellisras. Kyk die video, geniet die rest van die video saam met my.